waar daar 'n rookie trek, moet daar 'n vuurtjie wees. Ja nee, daar is min goed wat sy eie aan Suid-Afrika is soos braai. Een man het behoorlike kuns gemaakt van kos op die koning. Kyk, as 'n trotse Suid-Afrikaanse vrou is ek baie lief vir braai, maar iemand wat selfs liewer daarvoor is as ek, is Gareth Daniel. Sy bynaam is Braaiboy en hy is so dol oor 'n vuurtjie hy braai elke liewe dag. Hy het begin in April 2009 om ieder en elke dag ietsie op die kole te gooi en hy het nog nooit opgehou nie. Ja, vir meer as 53 maande lank word daar elke dag minstens een keer of meer gebraai. Sjoe! Sommige mense mag sê dat jy laf is nou, maar hoe sê jy toewyding tot braai beskryf? Ek kry daai vraag baie, maar mense vra as ek nie al moeg gebraai nie en alles. Maar weet jy wat, dit is eintlik baie maklik. Jy moet elke dag eet, moet jy nie? Wel, ek ook. Ek eet net elke dag lekker. So dis die maklike ding. 'N suksesvolle braai vra vir genoeg ys en baie, baie droë houtstompe en ook goeie geselskap. Ek sal veel eerder 'n stukkie klein choppie of 'n hoendervlekkie eet saam met goeie pelle as wat ek 'n prime rib gaan eet soos wat ons vandag gaan doen. Hierdie is betaalde steak. Jou vleis met minstens 5 tot 7 cm dik wees, toegesmeer met Braaiboy se eie knoffelmarinade. SMS die woord vleis na 33728 vir die resep. Wat ons hier het, is ons rookboksie. So die rook gee vir hom ekstra geur. So jy sit jou rook daar op die kole. En ons gaan ons steekie lekker daai kant sit. En wat tipe goed sal jy binne na die rookboksie sit om jou rookboksie het chips. So dis houtchippies wat daar in is. Hierdie spesifieke een is nou appel. En maar jy kan pecan, jy kan eikehout gebruik. Enige vrugteboom werk baie baie lekker vir hierdie ding. Volgens Braaiboy moet die kole so 55 grade Celsius wees, dan is jou kos binne 25 na 35 minute gereed. En Braaiboy, dit is vandag Erfenisdag. Wat beteken Erfenisdag vir jou? Ja, dis soos my Kersfees. Dis een keer van die jaar wanneer ek lekker kuier. Dis die plek is besig. Ons gaan oral se jong. Ons gaan in feite 'n bietjie later vandag by die Good Food and Wine Show braai vir die finals daarso. Maar ja, braai is in ons gene in. Ek braai altyd lekker, maar op Kersfees is dit tog soveel lekkerder, ja. Braaiboy het bewys hy is koning van die kole toe hy verlede jaar 'n nuwe Guinness wêreldrekord opgestel het vir die man vir die langste kon braai. Hy was meer as 62 uur aan een agter die rooster. Oktober vertrek Braaiboy ook Las Vegas toe om deel te neem aan die wêreldkoskampioenskappe. Braai gaan internasionaal, want lekker bly maar lekker. Wat is van jou gunsteling braaiplekke in Suid-Afrika? Seker, daar is 'n paar wat hy nou baie lekker braai. Ek meen Sun City is een van hulle. Hulle het so 'n lekker waterpark daar onder, jet skis, watertubes en alles. Enigste ding is, jy moet toestemming vra voor jy daar braai. Ek het dit op die harde manier uitgevind, want hulle het my daar weggejaag toe gaan braai in my hotelkamer. So Sun City se hotelkamer braai baie lekker, maar andersins ek sê die waterpark daar onder is baie baie lekker ook. Daar's 'n baie lekker spot daar in Kaap. Ons was nou so 'n paar weke terug was ek daar gewees. Die Palms, baie baie lekker mense, groot TV's oral, jy kan rugby kyk en daar's 'n groot bar, hy seker so 100 meter lank dink ek. So jy kan daar lekker braai. Nog een wat ek kan dink is in Pretoria, Hinkwe. Daar's 'n Hinkwe Resort net so met die Hanstruitdam pad uit. Baie baie lekker wat daar is en dis meer van 'n familie vibe. So jy kom daarso hele dag lank, dit's so 'n lekker groot rots waar jy kan afspring, so bietjie in die water speel, bietjie lekker braai. En so ek sê dit is 'n baie familie vibe ding. So bring die kinders, bring die ouma en oupa en almal in en dis dan lekker. Die Voortrekker Monument definitief een van my gunsteling plekke daar bo Fort Skanskop. As jy nou lekker klaar gebraai het, dan kyk jy so sakkie son so oor Pretoria. Dan ja, die beste plek waar jy kan braai is by jou pel se huis. Ons sit hier by Boris se huis vandag en dis definitief een van my gunsteling plekke om te braai by jou buddy se huis. Net so. Braai saam met vriende is sinoniem met een van Afrika se basiese beginsels, naamlik Ubuntu. Gelukkige Erfenisdag, Suid-Afrika!